Ons staan en val in hierdie land by morele waardigheid, moraliteit. Ons is rock bottom in die wêreld as dit kom by moraliteit. En dis nie 'n nuwe ding nie. Dis al daar vir 20 jaar. Ons is heel onder wanneer dit kom by moraliteit, etiek. So kom ek sê iets daaroor. Jou morele waardigheid moet jy behou. En as ander, sogenaamd die vyand, as ander respek vir jou het omdat jy dit behou, omdat jy dit is, omdat jy dit het, sal dit met jou goed gaan. As hulle hulle respek vir jou verloor het omdat jy nie meer op hoë vlakke van moraliteit kan funksioneer nie, omdat jy nie meer 'n lewe kan leef van etiek en waardes en beginsels nie, dan sal hulle alles by jou vat.